Welkom terug. Dit is tyd volgens Koerant en Media besprekings met Andries, Cornelissen. Goeiemôre, Andries. Môre Jennifer, môre meneer. Meneer. Andries, ek sien ons het 'n klomp stories. Ons het die ANC konferensie, ons het nog mense wat gearresteer is vir die moord, maar kom ons begin gou by die polisiekonstabel wat doodgeskiet is in die hospitaal in Kaapstad. Ja, dramatiese storie as jy ook kyk na die burgers se voorblad vanoggend, die artikel wat sê jy weet wat begin met 3 noodlotte geskote klap in 'n Kaapse hospitaalsaal voordat 'n baie dapper gesondheidswerker die skieter kalmeer en ooreet om die vuurwapen neer te lê. So dis daar's ook 'n helde storie binne in die bloedvergieting wat ons gesien het. Ja. Nou die blykbaar dit is die New Somerset Hospitaal in Groenpunt. Dit is 'n jong polisiekonstabel, hulle die verdagte is na die hospitaal toe geneem. Jong polisiekonstabel, die vuurwapen is in 'n striweling afgevat, die polisieman is in die kop geskiet. Ja, daar sien jy konstabel Donnay Phillips. Die SAIK het hom geïdentifiseer, die polisie het dit nog nie bevestig nie, maar jy weet dit is maar weet dit gebeur maar in die proses dat die familie weet daarmaal, jy weet in hierdie tyd. So blykbaar het hierdie hele geweldsvoorval, die bloedspoor het begin al in Hopefield donderdag aand. Ja. Die verdagte het blykbaar 'n persoon, 'n ander polisieman in Hopefield in die bors gesteek met 'n mes. Hy het blykbaar met die mes in die straat geloop en gesê hy soek na sy kind en toe was daar onder ons hier die polisieman is in die bors gesteek. Hy is in hegtenis geneem, hy is in die maag geskiet. Hy moes toe daar staatshospitaal toe geneem word en dis hoe hy by New Somerset opgeëindig het en daar het hy toe nou 2 pasiënte in hulle beddens doodgeskiet nadat hy die vuurwapen gegryp het en die jong polisiekonstabel in die kop geskiet het. Maar dan is daar die storie van die gesondheidswerker wat blykbaar hom toe nou jy weet soos in dramaties die Amerikaanse TV-reekse, jy weet waar jy nou waar die persoon met 'n vuurwapen staan en hierdie persoon wat net geïdentifiseer is as 'n gesondheidswerker is toe nou het hom oortuig om die wapen neer te lê. So, ja. So daar's 'n helde verhaal ook in hierdie tragedie. Ja. Waar 'n jong polisieman nou oorlede is. Ek het gelees hulle het ook gesê hy het op 'n stadium toe nou net nog mense gebel om te sê ek's ontslaan na die hospitaal uit kom haal my en die mense wat hom kom haal het was al verbaas dat hy ontslaan is uit die hospitaal en nie gearresteer is vir iets nie. Hulle was bekommerd ja want weet hy's in hegtenis geneem en hoe skielik is hy nou kan hy gehaal word? Jy weet hulle was bang hy's nie in polisie aanhouding nie. So ja, dit is ons sal nog al die omstandighede rondom hierdie moet sien. Jy weet jy praat van 2 mense wat in 'n hospitaalsaal in hulle beddens doodgeskiet is. Dis verskriklik. So daar's 'n daar's heel wat gevolge wat nog hier gaan volg. Ja. Kom ons gaan oor na die ANC se konferensie in die Oos-Kaap wat weer in chaos gedompel is. Ja, kyk jy moet gaan kyk na vanoggend se weergawe van die gebeure daar en hoe die dinge besig is om te ontwikkel. Jy weet hulle praat van gemaskerde private sekuriteitswagte wat ingeroep is vir die konferensie. Polisie Nialas het gereed gestaan. Nou hierdie is 'n provinsiale ANC konferensie en hulle is veronderstel om nuwe leierskap te kies. Tot nou toe het hulle nog nie die afgevaardigdes se geloofsbriewe aanvaar nie. Nou waar dit nou hulle moet vooraf moet daar eers besluit word dat ja, ons aanvaar almal wat hier is deur hulle takke op geldige wyse aangewys. Ja. Ons aanvaar hulle almal se geloofwaardigheid dat hulle wel die mense van daardie tak verteenwoordig en hulle mag stem by die konferensie. Ons het nog nie by daai punt uitgekom nie. Dit sê administrasie van die konferensie het nog nie gebeur nie. Nee, met ander woorde die daar is nog nie afgevaardigdes amptelik goedgekeur en aanvaar vir die konferensie nie. So daar word gesê daar's takke wat gemanipuleer is. In die aanloop na hierdie tipe van konferensies toe dan is daar ewe skielik nuwe takke wat gestig word. Jy het 'n sekere hoeveelheid minimum lede nodig. Dan sal ewe skielik nuwe takke en dan weet kan hulle afgevaardigdes aanwys na die konferensie toe. So dis nou waar hierdie nou ter sprake is. Natuurlik is daar die groot geveg tussen Oscar Mabuyane, hy is die huidige provinsiale voorsitter en die premier en die tesourier van die provinsie Babalu Madikizela. Die ding is dit word nou gesê dat jy weet hierdie is blyk baie sleg vir die president. Jy weet in die aanloop na die Desember leiersverkiesing toe, jy weet mense het gedink die Oos-Kaap staan bankvas agter hom, dis Mabuyane, dis jy weet nou is daar hierdie geveg en basies kan hulle eintlik nie hierdie verkiesing aan die gang kry nie. Onthou hierdie verkiesing, hierdie konferensie is ook hy kom nou al 'n hele rukkie en hy moes al 'n paar keer uitgestel gewees het. So hierdie lyk nie goed vir die president nie, maar aan die ander kant as jy praat met die analiste dan sê hulle vir jou maar dis nie seker dat Madikizela eintlik deel is van die ander groep nie. Dat hy gaan eintlik, jy weet, dis nie noodwendig dat hy maar die provinsie is geweldig verdeel. Dit is eintlik wat in hierdie geval saak maak. So hier praat jy nie van 'n bankvas provinsie agter Ramaphosa nie. Dis net vir my ek verstaan dit net nog steeds nie. Ek weet mense moet nie dit probeer verstaan nie, maar dat die regerende party
in so 'n situasie waar hulle veronderstel is om rigting aan te wys vir die volgende klompie jare, waar hulle veronderstel is om hulle leierskap vas te lê om die volk te help, dat hulle selfs dit nie eers kan regkry nie. En dat daar polisie nyalas moet staan. Hoekom is dit nodig? Ek dink die probleem is omdat die ANC soos 'n kompas onder 'n magneet. Daar is nie, jy weet, ek dink daai pyltjie draai net al in die rondte. Daar is nie enige... En Pierre, om jou aan te sluit, dit is... Daar is nie enige rigting aanwyser. Jy praat van rigting. Ja. Ek dink, dit is 3 tree vorentoe en 5 tree agtertoe. Soos jy sê, dit is 'n party wat in die vorige verkiesing 68% van die stemme in hierdie provinsie gekry het. 68% van die stemme in hierdie provinsie. En dis wat aangaan by konferensie waar hulle nuwe leierskap moet verkies. Dis kommerwekkend, dink ek. Ja, maar jy moet onthou, dit beteken nie dat mense nie vir die ANC gaan stem nie. Nee, dit moet jy onthou. Ja. Maar die ding is dat jy weet, hier gaan dit nou oor, onthou, hier is nou allerhande ander faktore, as William Kiese en Paul Mashatile, en hier is nou, weet, hierdie is nou allerhande ander karakters, en weet, wanneer laas het jy vir Lindiwe Sisulu ergens gesien, dat sy... Tjubstil. Sy werk daar agter die skerms, onder die tafel. Sy is waarschijnlijk van provinsie tot provinsie agter die skerms bezig. Nou sê jy, maar dit beteken nie dat mense noodwendig nie vir die ANC sal stem nie. Ja. Hoe lang gaan ons nog in Suid-Afrika in 'n demokratiese systeem wat werk, maar wat almal sê stel hulle te leer, want almal stem traditioneel, jy stem met jou ma gestem het, en dat soos 'n natte versap. Jy doen wat jou ma en pa gedoen het. Jy stem met jou toelaag. Jy stem met jou toelaag. Ok, dis allemaal so. En jy stem, hoekom dink jy nie vir jouself op die stadion? Jy moet onthou die eerste ding wat die ANC vir mense sê, en dit is hoekom waarom hulle bang is vir 'n partij soos die EFF. Jy weet, is die eerste ding wat mense vir die ANC, van die ANC sê vir die kiesers, vir al die ouwe kiesers en, jy weet, mense wat staatstoelaag kry, pensioen toelaag, die type van goed. Die eerste ding wat hulle sê, jy moet net onthou, as die DA mense aan bewind kom, dan stop hulle die toelaag. Dis een van die grootste verkiesingspunte daarie. Jy sal dit nie ergens op 'n manifest sien of nee, so. Maar dit is die een van die groot goed. Maar ek sien, dan Lady Abrams en Pulimabe het gesê, weet, hierdie konferentie sal nie ineens stort nie, daar sal 'n verkiesing wees. Ons wacht nou seker maar net vir... Ja, die son sal weer opkom môre. Oeh, oké, okay, kom ons... Maar, dis precies dit, verstaan jy dit? Dis, weet die ANC is soos daarie patiënt wat nou al vir hoe lang op masjiene lê. En niemand is net, weet... Almal staan daar rondom die bed, maar niemand wil daai prop uittrek. Net daai knoppie druk nie. Kom ons gaan oor na die moord op Hillary Gardee, want 3 mense is nou gearresteer. Ja, die ding is dit, hierdie begin baie vreemd lyk. As jy kyk na die mense wat in hegtenis geneem is. Die EFF gaan hulle nou vandag by die hof ondersteun. Daar is 3 verdagtes wat veronderstel is om in die hof te verskyn. In die Nelspruit Landdroshof. En... Een van hulle wat in hegtenis geneem is, is die aangenome sien van 'n voormalige uitvoerende burgemeester van die Mbombela munisipaliteit en 'n gewese adjunkminister. En toe is daar nog 2 verdagtes in hegtenis geneem, Saterdag aand en Sondagoggend. Hierdie eerste verdagte is Vrydag aand by Schoemansdal en Kumasi in hegtenis geneem. Maar dan praat jy van Eswatini koneksies en weet nou klink dit nou nie meer soos weet is hierdie nou 'n geldmoord? Of het ons nou hier te doen met Sensomehua type van moord, waar enige iemand wat lyk asof hy ooit kwaad was vir die mens, is nou al in hegtenis geneem en jy weet, word verbind met die moord. So ek hoop ons gaan bietjie klarigheid kry oor wat precies die, want ons moet nou ergens in die hof moet ons nou 'n idee kry van wat is die staatse teorie oor wat hier gebeur het? Ja. Is hy vir geld vermoor? Ja. Want jy weet, as mens kyk na die mense wat in hegtenis geneem is, dan kan jy nou nie dink, dan moet daar een of ander motief daarby betrokken wees. Jy weet, want daar's hulle praat hier van 'n former student representative council president by die Universiteit van Witwatersrand. As jy daai toukies allemaal by mekaar vat, jy redelike goeie idee wie dit is. Maar my punt is nou net, ja. As dit nou, is dit hier, eerstens, ek is verbaas dat hulle so vinnig gevind is. Ek sê nie die polisie doen hulle werk nie, ek sê nie, hier die polisie, die verdagte is baie vinnig opgespoor. Dis vir my verbasend op hierdie stadium. Kijk, die verdagte is dalk te dankbaar dat die EFF hulle nie eerste gekry het nie. So, dit is ook aan ander kant van die saak. Dis dalk die ding. Maar kom ons kyk, want dit lyk nie soos 'n gewone misdaad hierdie nie. Ja. Daar moet iets anders hierdie aan wees. So, mens gaan moet sien wat is die staatse teorie oor precies wat hier gebeur het.
Ja, dit sal baie interessant wees om dop te hou. En weer eens, as jy sê, dat daar nou berigte is dat dit mense van Eswatini is. So dan kyk mens ook na Julius om te sê, ok, hy is nie Suid-Afrikaanse burgers, ons weet nie of dit polities gedrewe is nie. Ons weet, daar is eintlik nog baie vrae op hierdie stadium. En dis, ek dink 'n goeie punt wat jy maak, word almal of enigiemand nou net half gearresteer, omdat ons vinnige arrestasie gesoek het, omdat daar gesê het, ons gaan binne 72 uur mense arresteer. Of is dit werklik die mense wat skuldig is? So dit is definitief iets om dop te hou in daai. Andries, ons gaan nou voortgaan met koerantbesprekings. Ons gaan voort met volgende koerant en media besprekings saam met Andries Cornelissen. En Andries, kom ons begin gou by die Mark Boucher storie. Ja, oor die naweek Paul Adams, een van die hy's basies omtrent die sleutelgetuie in teen Mark Boucher in sy dissiplinêre verhoor by Cricket Suid-Afrika. En Paul Adams het toe nou uit 'n verklaring uitgereik om te sê maar hy gaan nie getuig in hierdie dissiplinêre verhoor nie. En hy volstaan by wat hy gesê het in die ondersoek. Ja. Yeah. Nou, daar gaan waarskynlik heel wat debat hieroor wees. Jy weet, want nou loop hy weg eintlik van hierdie proses af. En hy sê, weet eintlik wat hy wou gedoen het, hy wou eintlik nooit net vir Mark Boucher uitgewys het. Nee, hy wou eintlik, weet hy wou die prentjie vertel het van wat gebeur het en waarom hulle gevoel het dat daar is rasisme of... Wanneer het hy dit nou gesê? Wie? Paul Adams. Hy het nou, gister het hy verklaring uitgereik, hoe sê hy van die getuig. Maar hoe lang is dit nou al in die gang? Ja, maar... Jy moet onthou dat 'n dissiplinêre verhoor is 'n bietjie anders. Want daar gaan jy gekruis om te vra word. Ja. En dan raak dit nou bietjie van 'n onaangename situasie. As net waar jy nou vir die agbare ondersoeker, jy weet jou weergawe vertel het. Onthou destyds die proses met die cricket ondersoek, jy weet dit was 'n geweldige eensydige proses gewees. Want dit is nie 'n waar, weet getuienis is nie getoets nie. Ja, daar was nie 'n ander kant van die saak, jy weet wat. Daar was vermoede van beweringe, so beweringe wat vermoedelik ja. Nou, mense sê nie wat hy sê Adams het nie gebeur nie. Die ding is dat konteks is ook belangrik. Ja. En wat is tussen al die verskillende partye gesê? Jy weet, daar's nou ons weet nou wat jy weet die bruin opmerkings wat deel was van daardie proses, maar daar was ook latere berigte en weergawe oor wat is daar gesê oor die wit spelers byvoorbeeld. So ja, ek aanvaar, jy weet ons weet mos nou mense van wat nie wit is nie kan nie rassisties wees nie, want dit is 'n aanvaarbare wêreldwye beginsel. So jy weet in hierdie geval praat ons nou van Adams wat nie gaan getuig nie, die Enoch en Kwe is die ander rolspeler hier. Ja. Nou hy het al lank al gesê hy wil nie deel wees van hierdie proses nie. So Cricket Suid-Afrika het nou 'n bietjie van probleme. Hierdie tug verhoor moet begin op die 16de Mei. Hulle gaan nou dringende regsadvies inwin. Want wat het hulle nou hieroor in terme van getuies? Behalwe nou vir die Black Lives Matter kwessie. Want dis ook een van die aanklagte. Dat, weet, basis het Boucher het eintlik die wit spelers se bekommernisse hanteer. En die vir 'n swart bestuurslid van die span het hy gevra dat hy moet die swart spelers se belange hanteer. So, daar sal waarskynlik nog 'n tug verhoor wees. Maar... die feit dat Nkwe en Adams nie deel van daardie tipe van proses gaan wees nie, sal 'n mens moet sien hoe ver Cricket Suid-Afrika nou gaan kom met hierdie. En mens moet ook dit sê, daar is definitief plek orals in ons gemeenskap, samelewing, plek vir 'n proses soos hierdie, waar 'n baie gemaklike rasseskertsery soms onsensitief is. Korrek. Daar is definitief 'n plek vir hierdie tipe ondersoek, en daar is definitief plekke waar dit onsensitief is en waar mense dit gebruik ten koste van ander. En, en daarmee moet mense glad nie die waarde van so 'n ondersoek ek sou sê minag nie, maar mense moet ook maar net prakties en eerlik en openhartig wees oor meeste van die goed. Nee. Ja, maar jy moet ook onthou 'n tugverhoor is nie die plek om die geskiedenis te hanteer nie. Dis die waarheid. Want dis nou wat ons nou hiermee te doen het. Hier praat ons nou van iemand se pos as 'n afrigter van die nasionale span. Daar het baie water in die see geloop sedert hierdie gebeur het. Onthou, dit was in sy speeldae. Ja. Toe Boucher nog cricket gespeel het vir Suid-Afrika. En weet, is dit nou, is het tug verhoor die regte plek om daardie tipe van geskiedenis te hanteer? Ek dink ook dit is hoe Cricket Suid-Afrika dit hanteer het. Van die begin af tot nou toe. En het voel vir my elke keer as ons praat oor Cricket Suid-Afrika, is daar een of ander drama betrokke. Ja, kyk, hulle sukkel al vir 'n geruime tyd om bevoegde amptenary te kry. En toe hulle nou vir Graeme Smith gehad het, toe raak hulle nou van hom ook ontslaa. Ek sien daar word gepraat van dat hulle vry weer na hom, maar ek seker van hy geniet sy kommentaar daar by die, jy weet, hy lewer weer kommentaar by die EPL. So ek weet nie of hy noodwendig gaan belangstel om met hierdie politieke
gemors deur mekaar te raak nie. Ek dink 'n mens moet ook onthou dat jy ook dit wat jy nou hier sien met 'n mens nou verstaan ook, jy weet as jy kyk na iemand soos Faf du Plessis en AB de Villiers, kan 'n mens verstaan waarom sal ek nou met hierdie mense terwyl ek by die IPL verstaan jy my salaris checkie kan gaan verdien sonder om met hierdie tipe van politieke narre te sit. Absoluut. Kom ons gaan oor na die doktorsgraad van die polisie. Luister, hierdie was waarskynlik vir my die snaakste storie van verlede week. En ek wou daarna verwys want ek sien rapport het ook 'n opvolgstorie gedoen. Dit is die luitenant-generaal Sibongi Seni Tsotsijani. Sy is ook bekend as DJ Simply Sibs. Sy is ek sien sy verwys na haarself as een van die hoogs gekwalifiseerde mense in die wêreld. Sy is die eerste persoon op die planeet, nie net die eerste swart vrou nie wat 'n doktorsgraad in rekenaarinligtingstelsels het. Sy is aangestel om die polisie se inligtingstelsels en goed reg te gaan maak en hulle noem haar die polisie se hoofinligtingbeampte. Nou die onafhanklike polisie vakbond sê sy is aangestel teen 'n salaris van 2 miljoen rand per jaar. Sy was nie voorheen in die polisie nie, dit was haar nuwe uitstappie. En die vakbond sê dat sy het verdwyn nadat sy gevra is om haar kwalifikasies en werksgeskiedenis te bewys. Maar die vakbond sê ook, hulle sukkel om haar in die hande te kry. Niemand kry haar in die hande nie en as 'n mens nou kyk na, want jy sien, dit is nou die ding wat my omkrap. Die polisie woordvoerder, en hierdie was hulle reaksie al van Vrydag af, want hierdie verklaring van die polisie vakbond kom van Vrydag af. So hulle reaksie was, die aanstelling van polisielede is vertroulik. Dan haal hulle aan, die aanstelling en kontrak tussen werkgewer en werknemer is vertroulik en ons gaan dit nie in die openbare domein bespreek nie. Nou die ding is, met ander woorde, wat die vakbond beweer is waar, want anderster sou hulle mos daarop gereageer het en gesê het, maar luister, hierdie mense is mal, sy sit in haar kantoor, sy is besig met haar werk, ons weet nie waarvan hulle praat nie. Nou blykbaar is sy, hulle het daartoe nou die gebou verbied en wat ook al, want sy kan nie, sy het nog nie, toe hulle vir haar vraag vir bewys van kwalifikasies en goed toe, ek weet nie, sy het seker 'n DJ uitstappie gehad of iets, want toe verdwyn sy. Dit is sulke mense wat vertrou in die polisie wat op hierdie stadium goud werd is, die bietjie wat daar is, dis sulke mense wat dit nou ondermyn. Ja. Wat jy daar hoort nie. Ek het ook gelees, hulle het gesê, die aanstelling was wel gedoen, toe Kegla Setoli nog in beheer was, en van het van die Masemola ingekom het, die ding is een bietjie veranderd, dus toe daar nou gevra is, of dit enigszins te doen nie daarmee, weet ek nou nie rarig nie, maar dit was interessant geweest dat hulle dit wel gesê het. Sy het ook op een of ander radioprogram, het sy gesê, sy wil net, om die Engels te gebruik, een shout-out doen, aan die hooggeplaastes in die polisie, wat haar genoeg vertrouwen kyk, sy is een ongelooflike vrou, nie? In 2008 het sy as een uitruilstudent, dis nou haar weergawe, ek moet net sê haar weergawe, het sy as uitruilstudent tegelijk by 3 universiteite studeer. Die Universiteit van Kaapstad, die Ryerson Universiteit en nog universiteit in Brits Columbia in Canada. Sy het haarself ook by die hoofkantoor van Google ingewurm, om meer te leer oor groot data-analyse en die toepassing daarvan. Dis wat sy nou sê. En sy daarna toe haar model in 6 lande getoets. Ah. Ja, luister, dit is fantastisch dat ons sulke mense het met hierdie type van vaardighede. Ja. Sy het op 16 al programmering gedoen. En natuurlijk, toe daar gepraat word oor mense bevraagteken, whatever, toe word daar gesê, ja, dit word racistische ding. Dit is nou maar een van die dinge, jy weet. Ons is racistisch vanoggend, want ons bevraagteken haar kwalifikasie. Wat sy nog nie bewys het nie. Blijf tjoep stil. Ja, ek gaan ook nie. Dan is al tig verhoor. Tig verhoor voor die cricketcommissie. Kom ons gaan oor na skole rugby waar Humeure weer vlam gevat het. Ja, kyk, is daai tyd van die jaar. Onthou, skole rugby, jy weet, is baie mededingend, vooral as jy op die topvlakke, jy weet, die eerste spanne en die A-spanne. En eindelijk, onthou ons het verlede week, het ons gepraat oor Northwood, Durban, die pa, ek sien, daar was nou 'n uitslag van sy, die hele betaalde, die onder 16 speler, mos gegryp daar langs die veld, en toe is haar vuis geveg. En ja, hy is nou vir die rest van die jaar van skoolaktiviteite geskors. Die rest van sy lewe wees, man. Hy is waarschijnlijk baie dankbaar dat hy vir die rest van die jaar die skoolaktiviteite oor bytoe. Maar in elk geval, die nieuwe weergawe is die mere kook oor in Menlopark en Helpmekaar sy skolestryd. Die mens moet daarom met sy Helpmekaar het gewen, 10-6. Ja. Maar, die Noordvaal competitie, dus, hulle sê dit op omstrede wijse afgeskop. Dis nou typisch verstaan jy van waar, weet, daar te veel testosteron ook betrokke is. Nicolies van die Universiteit van Pretoria, hy het hulle onlangs door die waarsdiebeker glorie aangevoer. En toe sy nou die afgelope week as Menlopark sy nuwe direkteur van rugby aangestel. Ja. En hy moes 'n gedeelte van die wedstrijd uit die hoofpaviljoen kyk, want die skeidsregter het hom weggejaag van langs die veld af. Nou, dit is 'n 5 minute onderbreking, want hy was toe nie gelukkig met 'n vryskop
wat teen parkies toegeken is nie, by 'n lyn staan en toe staan onder ons en die skeidsregter het hom paviljoen toegestuur. Met 'n geel kaart seker of wat ook al. Maar daar was kaarte links en regs. Daar's 'n klomp geel kaarte, rooi kaarte. Ja, een rooi kaart en 4 geel kaarte. So dis 'n klomp kaarte. Die skeidsregter se vleitjie was 'n besige ding geweest. Ja, en die skeidsregter was die kaartmannetjie. Ja. Hy was 'n kaartmannetjie. Maar Nicolas is eers hierdie week, afgelope week aangebied aangestel as. Ja, sy eerste wedstryd wat hy in beheer was van die span toe word hy paviljoen toegestuur. En ek sien met beide van die afrigters van beide spanne na hulle gekontak is na dit toe hulle situasies uit proporsie uitgeblaas. Ja, dit kyk dit gebeur ons maar. Jy weet wanneer dinge oorkook en dit lyk nie so goed wanneer jy dit op skrif sien nie, dan was dit buite konteks en uit verband, ja. Ai wee, dit maak my so maar. Maar ja, mense moet maar weet ek weet self, jy weet ek kry 'n billetjie rugby spannetjie af onder ses. Het jy ook al 'n kaart gekry en gesê nee, ek het nie, gelukkig daar's nie kaarte betrokke nie. Dis nie jy weet dit hulle sê gereeld vir jou, jy weet onthou net hierdie is nie die Karibeker eindstryd nie. So jy weet ja, die ouers raak weet soms opgewonde en sulke goed, maar dit is 'n baie weet dis die ding van die billetjie rugby is dit weet dis nog nie meer dingend en weet almal kry 'n kans en ja, die ouers is Maar dis nog die ding van 'n coach en 'n pa nie en ek was ook daar gewees hierdie week op 'n stadium langs 'n rugbyveld wat ek gedink het as daai ref nou weer daai vletjie blaas en ek weet my mannetjie gee sy alles, dan gaan ek die ref vat. Maar het hy 'n linkerarm? Kan hy hierdie kant ook 'n strafskop wys? Maar blief jou bril vir hom vat. Ja, ek moet my bril vir hom vat. So 'n mens raak emosioneel oor. Mens verstaan dit, maar dis een ding om te skerp saam met die ander paas op die kantlyn. Ja. Maar om verneinig te raak en dan te gil en te kere te gaan en dan die kinders op die veld, kom ons sê so seker is 'n kontaksport, iemand gaan vir iemand 'n potshot. Ja, ja, ja. Toe ek in die rugby gespeel het, was dit standaard praktyk. Ja. Jy het met 'n bloedneus afgekom elke game. Dis hoe dit werk. Dis jy's verwag van jou. As jy nie gebloei het nie, het jy vir iemand gevra skop en net met 'n tok, laat ek net bloei iewers. So mens moet dit ook aanvaar. Ja, ons tyd het hulle nog getrap in die loskram. Ja, dan so jy kon nog jy kon nog Daar is al te veel kameras by betrokke. Sure, ek is bly ek het nooit so met julle rugby gespeel nie. Ai, kom ons gaan oor na 'n baie ontstellende storie vir my. Hierdie motoriste wat doodgeskiet word, as hulle stop om hulle bande om te ruil. Ja, hierdie was 'n nuwe voorval op die N4. Hier by Pretoria. En weer eens iemand wat in die aand klippe op die pad gepak. Ja. Oor die klippe gery, het gedink hy moet stop want dit voel seker vir hom of die band dalk pap is of wat ook al. En ja, hy is doodgeskiet in sy voertuig, al sy besittings gevat en jy weet, hulle is selfs met die bande weg. En dis hartseer maar want ek in daardie artikel het hulle ook gesê jy weet die Saterdag aand is iemand doodgeskiet en ek het vanoggend in Netwerk 24 gelees oor daai Saterdag aand se storie en dit is 'n pa wat ook gery het van Rissenburg af Brits op die N4 gestop het en die pa is voor sy vrou en sy dogtertjie doodgeskiet en die vrou is ook beseer. Ja. En dit voel vir my of ons nou al so lank hoor van hierdie selfde probleem. Ons weet daar's probleme. Ons weet ons mense op hierdie stadium wat op die N4 wreed aangeval word en hulle sê daar's patrollies maar tog het ons nog nie dit reg gekry om hierdie te stop nie. Ja, maar jy sien dan moet 'n mens praat van meer sigbare polisieering dan. Dis my punt. Jy weet dan moet 'n mens begin kyk na, jy weet hierdie is 'n tolpad. Ja, presies. Jy weet so dan moet 'n mens gaan begin kyk na die beligting op die pad. Ja. Jy weet al daai tipe van goed daar moet daarom minstens proaktief opgetree word. Jy weet ja, hulle sit waarskuwings uit. Die probleem is wanneer jy oor 'n klip gery het en jou band is pap dan Bas, nou wat doen jy nou? Waar is die polisie? Die punt is ons weet al hoe lank al in die Kaap ry nie op die N2 nie in die donker nie. Dis jy stop nie daar nie, dis vermoeilikheid soek. Ons weet van die N4 hier in Gauteng onder andere aan die ooste en aan die weste kant van Tshwane is lewensgevaarlik as die son gaan sak. Daar is soveel van hierdie goed van Toekas het daar was die N1 tussen die Kaap en in Johannesburg veral net buitekant by Grasmeer dodelik. Ja. Waar is die polisieering? Ja. Sien jy nog deesdae in die woonbuurt waar jy bly, die munisipale polisie of die provinsiale polisie of die verkeerspolisie wat patrolleer en mense fisies dophou en aftrek, ouens wat oor stopstrate jag, mense wat links draai by rooi robotte. Ja. Is daar nog patrollering? Ek is jammer maar ek wil nie skepties klink nie, maar vir my sien ek dit nie meer gebeur nie. Ja, dit is jy moet onthou hulle praat altyd van sigbare polisieering. Ja. En veral as jy nou weet, as jy nou waarskuwings uitsit vir mense van hierdie goed gebeur en dit het gebeur en dit gaan weer gebeur, dan sekerlik is hierdie tog 'n prioriteit area. Absoluut. Jy weet, dan moet daar vir jou 'n fokus wees. Jy weet, ons het 'n geweldige fokus gehad omdat jy wanneer ons met transito rooftogte. Ja.
weet wanneer daar 'n toename is, dan sal ewe skielik. Ons het in 'n stadium met ons bankroewe was 'n fokus gewees. Weet dan elke dan as die polisie statistieke uitkom en sê ja nee, ons het gefokus om in die stryd teen bankroewe en kyk hoe dit afgekom. Nou hier is gewone burgers wat staat maak op die beskerming van die polisie, die metropolisie, die provinsiale verkeerspolisie. Hierdie het net hierdie is 'n baie groot prioriteit. Ja. In terme van ry na donker. Hmm. En hierdie is besige roetes. Hierdie is nie agterpaadjies wat jy hier ry nie. Andries, ons tyd is eintlik nou verby, maar ons moet daarom op 'n ligte noot gou eindig. So vertel ons gou vinnig van Klein Leah. Ja, jy sien Klein Leah is nou 'n besige bytjie. En sy is sonder 'n borsbeen gebore, 6 jaar gelede. En Leah Marie van der Riet, sy is as baba het sy 'n baanbreker operasie ondergaan om haar vir haar borsbeen te bou. En sy is nou 'n blakend gesond en lief vir die lewe. Ah. Oh. Ja, op 6 maande het sy operasie ondergaan wat nog nie voorheen in Suid-Afrika uitgevoer is nie. So ja, sy is nou in die Welkom Volksskool, graad 1 en sy is ook op die netbalbaan besig. So dit wys jou, jy weet, ons praat van al hierdie ander goed en dan is daar mense wat hulle eie stryd voer. Ja, ja. En die groter prentjie is eintlik van bitter min belang. Nou hoekom jou persoonlike dag? Jou persoonlike stryd is vir jou baie belangriker as absoluut. Wat by die ANC en sy konferensie gebeur. Absoluut. Andries, baie dankie vir die samengesels. Dis natuurlik Andries Cornelissen vir ons koerantbesprekings.